Welkom bij dag 40 van ons Pad van die Kruis oordenkings. Jesus' dood en opstanding is net genade. Die schrijver van die Hebreërsbrief sê dit so mooi in Hebreërs 2. Ons moet wat ons gehoor het nie so lichtelijk opneem nie. Ons moet ernstig daarover wees, zodat ons nie dalk op die verkeerde pad beland nie. Die boodskap wat voorheen deur die hemelweensens en die mense verkondig is, was natuurlijk nie net sommer stories nie. Mense het daarna geluister en wie hulle nie daaraan gesteer het nie is gestraf, soos dit hoort. As dit so was, watter kans het ons dan om los te kom as hierdie wonderlijke verlossing geïgnoreer word wat Jesus gebring het? Die Here self het begin om mense te vertel hoe hulle weer by God kan uitkom. Mense wat om hierdie dinge oor sê het, het dit weer vir ons kom oor vertel. Daarom weet ons dis waar. God self het ook beklemtoon dat het waar is deur die wonderlijke dinge en allerhande tekens daarmee saam te laat gebeur. Hy het ook deur die Heilige Gees aan die gelowiges baie speciale geestelike geskenke gegee, soos hy gevoel het hy dit wil doen. God wil sy genade aan jou bewys, elke dag niet. Maar die vraag is, wat doen jy met sy genade? Hoe reageer jy daarop? Kom ons bid saam. Here, ek bid dat U ons sal kom help om opnuut in hierdie paastyd te kyk na ons verhouding met U en hierdie wonderlike genade wat U deur Jesus Christus vir ons kom gee het. Here, help ons om dit nie te mis nie, maar om erns te maak daarmee. En dankie dat U genade nie ten vars is elke oggend. In Jesus naam bid ek dit, amen.